Goeiemôre, susters en broers, hartelijk welkom aan elkeen van u wat daar by u huis inskakel op hierdie diens. Ek sien al uit daarna om u ook weer hier in die kerk te ontvang. Ons het besluit, ons gaan op die 30ste Augustus weer met ons eredienste begin. Ons sal natuurlijk nog steeds die voorsorgmaatreëls moet tref, wat ons al gedoen het toe ons die rukkie oop was. U sal moet u maskers dra, en u sal moet betyds kom asseblief, dat ons nog die koers kan neem en die nodige vorms invul. Ons gaan begin met een nagmaal, en om ook minder hantering van die nagmaalstekens te hoef te doen, wil ons u vra dat elkeen van u asseblief u eie wyn of sap en u eie brood sal saambring. As u nie een geskikte houer het nie, dan kan u daar by die kerkkantoor een plastiese nagmaalglasie met een dekselkie opkry, waar net die regte grootte is waarin u u sap of wyn kan skink. Ons sal dit gratis aan u voorsien. Ons het ook wat ons noem een nagmaalkit saamgestel, waarin ons 2 tot 4 glasies kan insit met een plek vir brood en servet daarby. U kan dit, en hy vou dan lekker dig toe, sodat dit een baie gemakkelike manier is om dit saam te bring kerk toe. U kan dit ook by die kerkkantoor kry, ons vra net 'n donasie van R10 daarvoor. Dan wil ons ook graag op Saterdag die 5de September, wat ons noem 'n deurry bazaar, probeer hou. Dis so 'n oefening vir ons groter bazaar in Oktober maand, einde Oktober, begin November, want ons weet nog nie hoe die toestande gaan wees daar die tyd nie, hoeveel mense toegelaat sal word om by mekaar te kom ensovoors nie. So ons gaan hierdie bazaar heel wat eenvoudiger doen. Ons gaan net 'n klompie produkte vir u beskikbaar stel, daar gaan nie vleis wees nie. Ons is besig om met die conveners te reël, en ek sal teen volgende Sondag sal ek vir u kan sê watter produkte daar gaan wees. Maar die sukses van hierdie bazaar gaan afhang van bestellings. Ons gaan 'n bestelvorm opstel en dit aan u uitstuur, en u moet asseblief nie later as die 1 September daardie bestellings by ons terug hê, sodat ons dit kan voorberei en dit verpak. En dan daardie Saterdag die 5de September kan u dit kom oplaai by die kerksaal en dan sommer daarvoor betaal, of ons kan dalk ook in Karedo, die van u wat nie vervoer het, kan ons dit in Karedo dalk ook gaan aflewer. So ek sal by die ons volgende dienste vir u meer daarvan sê, hou dit so lank in gedagte. Baie hartlik geluk aan oom Gert Loupser wat vandag verjaar, en oom Anton Verheere wat Vrydag verjaar. Ons hoop dit is vir elkeen van u 'n baie aangename dag met u verjaarsdag, dat u lekker bederf word op daardie dag, maar ons bid ook die Here se seën op die lewensjare wat vir u voorlê toe. Sommige van ons luister na hierdie diens met blydskap in ons hart, ander het trane wat hulle wegsteek. En daarom kom ons aanvangswoord vanmôre uit klaagliedere wat sowel die blydskap as die hartseer uitdruk en dit voor God bring. U kan asseblief ook die aangewese gedeelte saam met my sê. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut. U trou is groot, Here. Dit is elke môre nuut. Dit is goed om geduldig te wag op die hulp van die Here. Dit is elke môre nuut. Amen. Die Vader wat sy seun na hierdie wêreld gestuur het, die seun wat sy disippels geroep het, en die Heilige Gees wat ons elkeen roep, groet julle vanoggend met die woorde genade en vrede vir julle. Amen. Kom ons antwoord dan op hierdie genade en vredesgroet van die Here en ons sing lied 528, Leer my u wil, Heer, en lied 519, Wees stil en weet. Leer my u wil,
Vanmorgen aan u die wet voorhou, soos wat dit in Exodus 20 opgeteken is. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij, bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld, of enige afbeelding maak, van wat in die hemel daarboe, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie. Die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar op die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Heere het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, daarom het die Heere dit as gereelde rustdag ingestel en geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Toe die volk die donder sla en die klank van die ramshoring hoor, en die weerligte en die rook op die berg sien, het hulle van angs gebewe en op 'n afstand bly staan. En as ons bewus raak van hoe onvolmaak ons is, hoe besmet ons is met sonde en skuld,
dan behoort ons ook eindelijk van angst te bewe voor die oordeel van God wat ons rechtvaardiglik verdien. Maar daarom het hy sy seun gestuur, om in ons plek daar die straf te dragen. En kan ons nou met berouw naar hom toe gaan en vergifnis van ons sondes vra. En ons doen dit wanneer ons sing van lied 508 vers 2. Sonde woed met alle macht, onrust kwel my dag en nacht. In my sonde vastgevang, laat u my na u verlang. U het alles vir my veil, God my rots van ware heil. In Prediker 4 lees ons, twee vaar beter as een. Hulle inspanning komt tot iets. As die een val, kan die ander om ophelp. Maar as die een wat alleen is, val, is daar niemand om hom op te help nie. As twee langs mekaar slaap, word hulle warm. Maar hoe sal een wat alleen is, warm word? Een alleen kan oorweldig word. Twee saam kan weerstand bied. Het driedubbele touw breek nie makkelijk nie. God sê vanochtend sy genade aan ons toe, op grond van ons verootmoediging. Hy vergewe ons sondes, wanneer ons daarvan berouw het en dit voor hom bely. Hy self vleg die drie-enige God, ons naaste en onszelf in een driedubbele touw. Sy genade is voor ons genoeg. En daarom kan ons ook met vrymoedigheid ons geloof bely en ek nooi u uit om dit ook te doen daar waar u na hierdie diens kyk. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, en gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en een eeuwige lewe. Amen. Voordat ons dan uit die woord lees, kom ons bid eers weer en vraag die Here om hierdie woord ook voor ons baie duidelik in ons harte te skrywe, dat ons het nie net kan verstaan nie, maar dat ons het sal glo en gehoorsaam daarvolgens gaan lewe. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. En die woord het mens geword, en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Here ons God, wil u dan ook nou u woord belichaam, dat ons weer u heerlijkheid kan sien, die heerlijkheid wat u seun het, wat vir ons lei in genade en waarheid. Amen. Ek gaan vanoggend my boodskap begin met die woorde waarmee ek gewoonlik of baie keer dan die diens afsluit. U behoort het te herken, die sogenaamde Aaronitiese seën. En ons kry dit in Numeri 6, en ek gaan vir u lees van vers 22 af. Die Here het vir Moses gesê, sê vir Aaron en sy seuns,
So moet julle sê wanneer julle die Israeliete seën. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. So moet die priesters my naam oor die Israeliete uitroep en ek sal hulle seën. Dis 'n bietjie moeilik om hierdie gedeelte met die voorafgaande of die opvolgende gedeeltes te verbind. Dit lyk of dit heeltemal los staan hier waar dit geplaas is in Numeri 6. So 'n mens kan nie veel aflei uit die onmiddellike konteks van die gedeelte nie. Maar dit staan in die breë konteks van die boek Numeri. In Hebreeus is hierdie boek se naam Bemidbar. Dit beteken in die woestyn of in die wildernis. So Numeri is die storie van die Israeliete se moeilike en dikwels beproewende omswervinge in die woestyn. En dit moet 'n mens onthou wanneer jy enige gedeelte in Numeri lees. En dan tref die diepe troos en die rykdom van hierdie seën 'n mens ook. Net eers 'n bietjie in die algemeen, in die eerste 5 boeke van die Bybel is die term seën 'n uitdrukking wat baie vol gelaai is. Dit dui op God se goeie en sorgende genade. Waardeur hy 'n mens se lewe nie net in stand hou nie, maar laat groei met 'n veelheid van gunste en gawes. In die Ou Testament tel dan veral 'n lang lewe met goeie gesondheid, 'n groot nageslag, die gawe van 'n land en voorspoed in daardie land onder die vernaamste van hierdie seëninge van God. Ons kan eintlik dit saamvat en sê God se seën of wanneer God mense seën, gun hy hulle dit om die goeie dinge van die lewe in oorvloed te geniet. En 'n mens kan hierdie 3 dele van hierdie seën ook die beste verstaan deur 'n prentjie in jou gedagte te vorm van wat gebeur. En ek gaan dit nou vir u probeer skets. Das baie gewaarwordinge wat 'n mens aan hierdie COVID-19 pandemie kan toeskryf. Maar vir my is een van die sterkste die besef van hoe broos, hoe breekbaar en vernietigbaar ons as mense eintlik maar is. Dat so 'n onsigbare klein virus ons almal in ons huise kan laat wegkruip. Dat ons maskers moet dra en ons hande moet ontsmet en sosiale afstand van mekaar moet handhaaf omdat ons nie bestand is teen hierdie virus nie. En hoe maklik raak mense nie nog altyd siek en sterf hulle self aan hierdie virus nie. Ons is maar net kleipotte wat maklik kan breek, soos Paulus dit sê. En dis die eerste prentjie wat Numeri 6 vir ons hier teken, van 'n Israeliet wat ook sy broosheid in die lewe ken. Hy staan by die tempeldeur, hy moet terug huis toe na sy gewone lewe van elke dag, maar hy weet hoe baie dinge in die tyd wat voorlê verkeerd kan loop. Nou wel is waar nie COVID-19 in daardie tyd nie, maar ander peste en plaae en misoeste en wilde diere en aanvallers en siekte, ja ook die dood. Selfs op pad huis toe sou dit al kon gebeur. En dis vir so 'n mens en vir ons, wanneer ons broosheid, ons trefbaarheid, ons breekbaarheid besef, dat vers 24 sê, toe maar, moenie bang wees nie, God is nog daar, hy weet van ons, hy sorg vir ons, hy sal ons behoed en bewaar. En dit herinner ons ook so 'n bietjie aan die woorde van Psalm 121, hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. En ek ken dalk die uitdrukking, gelukkig gebeur 90%
van die goed waarvoor ons bang is nooit nie. En vers 24 sê, dit gebeur nie omdat die lewe nou maar eenmaal so is nie, maar omdat God liefdevol en goed is. Daarom gebeur 90% van die goed waarvoor ons bang is nooit nie. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Nou dit kan dalk 'n rukkie baie geruststellend wees om te weet dat 90% van die slegte goed nie gebeur nie. Maar na rukkie dan hoor jy dalk 'n stemmetjie wat sê maar wat dan nou van die ander 10%? En dis waaroor die tweede prentjie in vers 25 gaan. In die regte lewe gebeur die ander 10%. Die kleipot val en breek aan stukke. Wat dan? Dan sê vers 25, die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. In Hebreeus staan daar letterlik, die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn. En iemand het dit verklaar en gesê, dis om God te sien glimlag, wanneer alles rondom jou donker geword het. En hy glimlag, nie omdat hy vir jou lag nie, maar omdat hy wil en kan help, wanneer alles verkeerd geloop het, wanneer die kleipot in stukke gebreek het, wanneer die 10% plaasgevind het waarvoor jy bang was. Dis wat David in Psalm 23 vers 4 ook sê, selfs al gaan ek deur donker dieptes, in 'n dal van doodskade wee, sal ek nie bang wees nie, want u is by my, in u hande is ek veilig, u stok en u staf, die vertroos my. Wanneer dit waarvoor ek bang was gebeur, wanneer my broosheid maak dat ek nie meer kan loop nie, dan gee God vir my 'n kierie. Dis wat Jesaja 43 vers 2 ook sê, as jy deur die water gaan, is ek by jou, en deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie, en as jy deur die vuur gaan, sal jy jou nie skroei nie, en die vlam sal jou nie brand nie. Die derde prentjie van hierdie seën wys dat God se seën nie net vertel van sy sorg en sy bewaring nie, maar ook van sy drome en sy verwagtings vir sy kinders. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. In Hebreeus staan daar ook letterlik, die Here sal sy aangesig oor jou verhef. En hierdie seën skets die prentjie van iemand wat met verwagting dophou. Jy al gesien hoe Rassie Erasmus die Springbokke dophou of dopgehou het toe hy nog africhter was. Gewoonlik is hy baie stiller as die skare, definitief meer gespanne, want hy verwag meer. Daar is vir hom meer op die spel as maar vir die skare wat maar net vir hulle plesier na die rugbywedstryd kyk. En watter uiting gee hy dan nie aan sy vreugde, wanneer daar aan sy verwagting voldoen word, en hy die sukses behaal nie. So het God ook groot verwagting vir sy volk. En vir hom gaan het ook nie net om ergens in die toekoms dalk die wêreldbeker te wen nie, maar God het verwagting vir sy volk vir nou, vir die dae wat direk voorlê. En daarom loop sy seën uit op vrede, shalom, daardie vrede wat meer is as net die afwesigheid van stryd en oorlog, daardie vrede wat die volheid van Godse goedheid en geluk en vreugde en welsyn inhou. Dit wag vir ons om aangegryp te word, dis wat God vir ons verwag wanneer hy hierdie seën oor ons uitspreek. Ek gaan aan die einde van hierdie diens weer hierdie seën oor die uitspreek. Maar onthou toch, dis nie 'n gebed wat ek bid nie. Dis nie 'n wens, mag dit so wees nie. Dis 'n belofte van God self af. Dis 'n vaste versekering wat God gee. Maar dis nie my woorde nie. Dis sy woorde. Ek voer maar net die opdrag uit wat God hier deur Moses al aan sy volk gegee het in vers 27. Om God se naam ook oor julle uit te roep. En God het gesê, ek sal hulle seën.
En daarom raak hierdie seën werkelijkheid, wanneer ik het uitspreek. God maakt dit voor u werkelijk. En onthou, ons sing amen op Godse seën. Daarmee sê ons omonwonde, ja, ja, ons wil nie die lewe aandurf sonder God en sy seën nie. Gaan en leef dan in die week wat voorlê in die werkelijkheid van Godse seën. Gaan leef soos mense wat ten spuite van hulle broosheid op God vertrouw om hulle te bewaar. Gaan leef soos mense wat weet waar hulle hulp vandaan kom as dinge verkeerd geloop het en die slechte gebeur het. Gaan leef soos mense wat aan die verwachtinge van God voldoen. Gaan leef soos geseënde mense. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ja werkelijk, ons is broos. Ons is vernietigbaar. Ons breek so makkelijk soos 'n kleipot wat op harde grond val. Baie dankie dat u beloof, dat u ons seën met u bewaring en met u sorg. En daarom wil ons nou by u intree vir elkeen wat in hierdie tyd hulle broosheid aan hulle lyf voel. Hulle wat siek is, wat as gevolg van ouderdom swak geraak het. Hulle wat benoud is, wat deur verbrokkelde verhoudings vasgekeer is en nie weet hoe om vorentoe te gaan nie. Wees jy ook hulle bewaarder. En daar waar dinge gebreek het, maak jy dit heel. Bring weer liefde tussen mense wat mekaar haat. Herstel verhoudings wat verbrokkel het. Gee jy seën ook daar waar die slechte met ons gebeur het en waar mense swaar kry omdat hulle broosheid werkelijkheid geword het. En help ons dan, wees ons genadig dat ons aan u verwagtinge kan voldoen. Dankie Here, dat u vir ons onoortreffelike goedheid verwag en dat u ons daarvoor seën. Leer vir ons om in die werkelijkheid van u seën te lewe. In Jesus' naam. Amen. Ons gaan dan met 'n lied afsluit waarin ons sing oor wat die seën van die Here alles vir ons beteken. Die baie bekende lied 200. U goedheid Heer kan ons nie peil nie. U goedheid Heer kan ons nie peil nie, wie word daardeur nie diep getref? Niks anders bring vir ons die heil nie, ons wil ons hart tot U verhef. Aan U alleen ons dank en ere, U wat ons in U liefde lei. Sal ons nooit vergeet nie, Heere, U wil ons in U waarheid lei. U is die Heer wat ons gemaak het, voor U kom ons U skepsel staan. U is die Heer wat steeds gewaak het, duur wie ons gans en al bestaan. U bring in ons gemoed die vrede, U sterk ons geest met nieuwe kracht. U gee lig oor ons rede, dis U van wie ons heil verwag. Hier u nie vereer nie, sou ek u goed
wijs nie gaan. Nie hier die rug my wil en strewe, U word by my gedurig by. Vul met U liefde ook my lewe, om my in alles U te wy. Ontvang dan weer die seën van die Here en leef in sy vrede, in sy voorspoed en sy geluk. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en vir julle vrede gee. Amen. Mag U omgeer en lief heen, en so sy beeld hy dra, in een wereld wat verward is, en na ware liefde vraag. Mag U omgeer en lief heen, en so sy naam vereer, by almal wat op soek is, na die antwoord op ons. Amen. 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 Ek wil die Here loof, loof met my hele hart.